Het jy al gehoor van Senwes se nuwe loyaliteitsprogram AgriCoin? Ja, en dit is eintlik baie eenvoudig. Hoe meer besigheid jy met die Senwes groep doen, hoe meer AgriCoins bou jy op. En hoe werk dit in praktyk? Elke keer wat jy sake doen met kwalifiserende besighede, verdien jy AgriCoins. Later kan jy dit gebruik teen jou toekomstige aankope. So dit help met kostedruk? Presies. Dit maak die druk net 'n bietjie ligter. En is daar enige hakplekke? Glad nie. Daar is geen ekstra kostes nie. As jy reeds besigheid doen met Senwes, kwalifiseer jy reeds. Jy moet net registreer, anders mis jy die AgriCoins. So hoe werk registrasie? Jy kan vinnig en maklik registreer deur die skakel wat verskaf word te volg. Jy het tot 31 Augustus 2026 kans. En as jy sou vroeër registreer? Dan kry jy AgriCoins terugwerkend vir alle besigheid van 1 Mei 2026 af. Dis 'n goeie bonus. Beslis. Na daardie datum tel die AgriCoin toekenning slegs van wanneer jy registreer het. Maar wag, en die ou Agri Rewards? Dit bly net soos dit is. Alle besigheid tot 30 April 2026 val nog onder daardie skema en word uitbetaal soos altyd. So niks gaan verlore nie. Nee, glad nie. AgriCoin beloon jou net vorentoe. So as mens nou praat oor loyaliteit by Senwes, Dan praat jy van AgriCoin.